Ek gesels nou verder met Piet Croucamp en Pieter du Toit. Piet, ek wil hervat oor Bosisiwe Mqwebane, die openbare beskermer. Die Sunday Times berig afgelope Sondag dat sy bekyk 400 miljoen rand se geldwassery, geld wat glo na Ramaphosa se verkiesingsveld tog as ANC-president, nie president van die land nie, maar gevloei het in 2017. Dit is tog buite haar magte, nee, om sulke skenkings te ondersoek, selfs al was dit waar. Dit is buite haar magte, maar intussen het sy natuurlik aangekondig dat sy nou die ondersoek is net beperk tot die 400 of tot die 500 miljoen Bosasa geld. Maar die feit bestaan is in die verlede, en ek dink jy het net die bankkorpsaak genoem, het die al uitspraak gegee dat sy buite haar magte probeer optree. Ons onthou met die Reservebank het sy aanbeveel dat die Reservebank se mandaat moet verander. Ek dink haar begrip van dit wat sy moet doen is baie beperk, maar wat sy besig is om te doen is, sy is duidelik besig om minstens die president te vervreem, 'n deel van die ANC te vervreem, en as die gerugte waar is, en ek dink nie is noodwendig waar nie, as die gerugte waar is dat die ANC by die DA gekom en sê, kyk kerels, as julle bietjie meer verantwoordelik optree, kan ons twee dalk 'n ooreenkoms aangaan by die openbare beskermer, want tussen daai twee partye kan van ontslaa raak. So ek dink sy is besig om op te stel in 'n geveg. Iemand gaan hier nie net verloor, iemand gaan sy werk verloor. Of die president gaan sy werk verloor, of sy, en my geld is by die stadium met sy haar werk gaan verloor. Ek kan nie sien hoe sy haar termyn kan uitsit as sy aanhou met hierdie tipe van geveg en sy kort in die howe op hersiening geneem word en in die howe gaan verloor nie. Stel jouself voor, as die hof en daai koste bevel saak, as die hof besluit dat sy verantwoordelik vir 'n bepaalde deel van die skuld en dat sy haar magte oorskry het, dan moet die parlement begin optree teen haar, en ek dink hulle gaan. So ons weet dat sy ondersoek die president, Pieter, ons weet dat sy sekere ander ANC-figure nie baie krities bekyk het nie, as Magashule, Estina, daar was groot probleme met van haar vorige ondersoeke. Wat kan gedoen word aan haar of met haar, sonder dat dit lyk? Of die ANC nou net vir haar die messe net, omdat sy vir Ramaphosa ondersoek? Waldemar sy ondersoek ook natuurlik vir Pravin Gordhan en daar's nog 'n paar ondersoeke wat binnekort ook gaan kom teen Pravin Gordhan van die openbare beskermer. So dis baie duidelik dat sy die hervormingsgesindes in die ANC teiken, insluitend Ramaphosa en Gordhan. Daar's reeds twee baie sterk Hooggeregshof uitsprake teen haar, een in die Bankkorp Absa sage, die ander in die Estina sage wat die howe baie skreiend was oor hoe sy haar taak uitvoer of nie. Ons wag nou vir die konstitusionele hof wat een van die dae kostebevel teen haar gaan maak waarskynlik, en die Reservebank het ook gevra dat daar 'n verklarende bevel gemaak word wat sê dat haar magte oorskry. Nou ek reken daar's reeds genoeg gronde vir die portefeulje komitee oor justisie om minstens daarna te kyk, want daar's twee Hooggeregshof uitsprake wat sterk uitsprake teen haar is. As hierdie tendens voortduur soos wat Piet sê, en ek dink twee hofuitsprake is genoeg, die parlement gaan op 'n stadium moet sê, kom ons kyk na die geskiktheid van hierdie openbare beskermer om op pligte uit te voer. Nou ja, as die ANC moet besluit of hulle glo sy is so sleg dat hulle van haar ontslae moet raak, Piet, gaan hierdie besluit in Luthuli Huis geneem word of gaan dit in die ANC caucus geneem word? Want in Luthuli Huis is daar 'n paar nuwe gesigte, né? Daar's nou Malusi Gigaba wat nou by die beleidseenheid aangesluit het onder Jeff Gadebe en Nomvula Mokonyane natuurlik wat hulle organizing machinery en so aan gaan moet bekyk. Hoe relevant is hierdie siddelvande, kom ons noem hulle nou maar, in Luthuli Huis vir die geveg met die openbare beskermer? Goeie vraag, en dit verwys na die aanwysing van die voorsitter van komitees wat deur Magashule gedoen het. As Magashule, want hy beheer basies die caucus, en dis verkeerd, dit moenie so wees nie, maar Magashule het geweldige invloed op die caucus, ons het nou gesien met die aanwysing van voorsitters. Indien Magashule 'n impak het op hoe komitees uiteindelik die proses moet bestuur, het ons groot moeilikheid, en dis wat Dawie Skols verkeerd is, wanneer hy sê die voorsitter van komitees maak nie saak nie, want saam met dit wat hulle toehuis gebeur, kan die voorsitter van komitees kan in 'n groot mate besluit hoe lyk beleid, wat word bespreek, hoe lank word dit vertraag, wat moet vertraag word, wat moet ons aan aandag gee. So jy's heeltemal reg. Magashule kan die laaste sê, maar net oor die openbare beskermer een ding. Mens kan nie eintlik, ja, ons weet sy beskerm bietjie vir Magashule, maar wie is agter die openbare beskermer in die besluite wat sy neem? En daar is nie 'n gedefinieerde kontingent mense, dis gesê sy tree op om hulle te bevoordeel. Sy gaan amper soos 'n stoomroller op haar eie vir die president, vir Pravin Gordhan, vir alles wat effektief is en wat werk en wat die land kan red. Daarvoor gaan sy. Wie sit agter haar? Ek dink dis niemand nie. Ek dink dis sy wat haar marbles verloor het.
Pieter. Jy weet, dis baie kompleks. Hierdie besluitnemingsprosesse is geweldig kompleks. Jy het die president Ramaphosa wat kom ons sê argumentsonthaalwe hy is hervormingsgesind. Nou gaan jy 'n vlak laat, die sekretaris-generaal wat kom ons sê hy is teen hervormings. Nou is die parlementêre caucus val onder die sekretaris-generaal en Letuli-huis, maar binne die parlement het jy 'n politieke komitee wat eintlik die parlement se caucus rig. Daai politieke komitee is gepak met Ramaphosa ondersteuners. Nou gaan jy 'n vlak laer. Nou kyk jy na daai verskillende komitees. Nou is daar komiteevoorsitters wat teen Ramaphosa. So, jy weet dit wissel en vloei van vlak tot vlak. Jy weet, ek dink in 'n geval soos hierdie kan dit dalk neerkom op wat gebeur op die dag. Wie tel sy selfoon op die dag? Matole Mosheqa is die voorsitter van die Justitiekomitee. Hy was 'n Zuma-man, eers 'n Mbeki-man geweest, nou het hy sy mantel gedra na die Ramaphosa kant toe. Dit kan sekerlik enige rigting daarso gaan, maar die geluide is dat hy waarskynlik 'n Ramaphosa-man is, so dalk is daar ondersoek. Ek sê een plek van verskil. Dit is my so duidelik wie presies is Ramaphosa mense. En jy sal onthou enige ander vorige president in Suid-Afrika, Zuma, Mbeki, hulle het 'n sterk steun gehad. Die eerste 5 jaar was heuningmaan jare gewees, die eerste 5 jaar. Ramaphosa het dit nie. En in die caucus kan ons nie sê hierdie is 'n kontingent steun wat die president agter hom het. Ons weet nie hoe lyk hulle nie. Baie dankie Piet.